Goeiedag en welkom hier by 'n Koppie Nuus saam met my Pieter Jordaan en ook saam met Solidariteit. Ons gebruik hierdie ruimte en hierdie ateljee en ook hierdie koppie koffie om so vinnig deur ons maand se doen en late te draf en om terugvoer te gee vir ons lede. So, dankie vir die saamkyk. Dis einde November en somertyd hier by ons, maar vir ons was November meer as net dit. November was 'n nuusmaand vir Solidariteit, veral die laaste weke van die maand. Dit was in hierdie tyd wat ons by die Verenigde Nasies aan die woord was oor raswette in Suid-Afrika. Dit was daar in Genève in Switserland. So Solidariteit het daar 'n skadeverslag ingedien en was ook aan die woord voor die VN se komitee vir die uitskakeling van rassediskriminasie, of soos hulle dit noem, SIRD. Ons regering kry elke 4 jaar kans om voor SIRD te gaan verduidelik hoe hulle dan nou voldoen aan die konvensie oor rassediskriminasie waartoe hulle verbind is. Nou ons glo heel duidelik dat hulle nie daaraan voldoen nie. En ons bestuurshoof Dr. Dirk Herman en adjunk bestuurshoof Anton van der Byl het dit in duidelike terme vir SIRD gaan vertel. Dis op 'n internasionale verhoog en dit is belangrik want aanbevelings wat uit hierdie VN liggame voor in dag kom gee vir Solidariteit die nodige skietgoed om hier plaaslik op 'n wettige wyse terug te stoot teen hierdie absurde rassewette wat veral die werkplek raak. Nou ons regering en veral die regerende ANC is rasmal. Hulle skryf rasisme in wetgewing in en doen dit op so 'n manier dat hulle dit met mooi woorde soos regstellende aksie beskryf en mense is in sommige gevalle bereid om dit maar net gelate so te aanvaar. Maar soos wat die ANC al meer onder druk kom om mag te verloor en hulle eie oorlewingsstryd toeneem en soos die verkiesing van 2024 natuurlik naderkom, word hulle rasideologie al duideliker. Hulle verskerp raswette en ook ander wetgewing soos die oor die nasionale gesondheidsversekering en die Bella skolewette omdat hulle glo dit sal stemme vir hulle werf. Nou daarom moet iemand namens die geaffekteerde groepe opstaan en weerstand bied en dit is presies wat Solidariteit hier doen vir werknemers, werkgewers en ook vir Suid-Afrikaners in die geheel. Nou soms vat dit 'n wyle en is die proses maar frustrerend. Maar dit is waar die kundigheid van mense by Solidariteit nodig is om steeds gefokus te kan bly en druk op 'n verstandige wyse te verskerp waar moontlik en waar nodig. Dit is presies hoe ons vroeër die jaar by die skikking uitgekom het tussen die regering en Solidariteit oor raswette in die werkplek wat sedertdien tot 'n bevel van die hof verklaar is. Daar is eers internasionale bewusmaking gedoen en die druk op ons regering het daar verskerp en toe is daar plaaslik antwoorde geëis daaroor. Nou kom ons hoop die laaste VN besoek werp ook vrugte af, sodat ons 'n einde kan maak aan die weier idee van raswette, waarvoor ons Suid-Afrikaners al so keelvol en moeg is. Kwotas en transformasie, swart ekonomiese bemagtiging, regstellende aksie, alles edelklinkende kodewoorde, waaraan jy kwaalik hoef te krap om rasisme onder die dun bolaagie te kry. Nou net so gaan Solidariteit nie vir 'n oomblik terugstaan in die geveg teen die regering se planne met die nasionale gesondheidsversekering nie. Die jongste nuus in hierdie proses was natuurlik dat ons nasionale raad van provinsies ook die NGV wetwysiging goedgekeur het, soos jy sal verwag met 'n ANC meerderheid in hierdie raad. Nou slegs president Cyril Ramaphosa se goedkeuring is nou nog nodig vir hierdie wetwysiging om te gebeur. En dan het ons 'n nasionale gesondheidsversekering. Basies maar staatsgesondheid soos ons dit nou ken, maar net op 'n veel groter skaal en vir ons almal, of jy nou wil en of jy nou nie wil nie. Nou dit sal 'n ramp afgee as dit toegelaat sou word. Verskeie organisasies, drukgroepe en politieke partye staan gelukkig reg om dit te beveg en heel voor in hierdie stryd is natuurlik Solidariteit. Ons regspan is voorbereid, lankal en wag om toe te tree sou dit al die pad goedgekeur word. Dit is ook bloot nie net om dwars te wees nie. Die een verslag na die ander en deeglike navorsing toon dat die NGV hier eenvoudig nie kan werk nie en dat daar nie naastenby die geld is daarvoor nie.
Dit is boonop onnodig, want ons het reeds gratis gesondheidsorgdienste waar ingryping lank reeds nodig is. Ons bly nietemin positief dat die nodige druk op die regte tyd die gewenste uitwerking sal hê. En net so staan Solidariteit oorgehaal en reg vir litigasie wat die Bella skolewetwysiging betref. Die veranderings aan die wet met betrekking tot taal- en toelatingsbeleid kom volgens ons op blatante skolekaping neer. Daar word gesê dit word gedoen ter wille van inklusiwiteit, maar in werklikheid trap dit juis op die naam van diversiteit en kulturele en taalregte. Alles word daar volgens maar Engels of eenvormig en onder die beheer van regeringsamptenare in die diens van 'n regering wat gekant is teen kulturele identiteit en selfstandigheid. Solidariteit sê, nee dankie. Die gemeenskap moet self oor sy skole waak. Ouers gaan self insaan, hulle kinders se onderrig behou en Solidariteit gaan namens gemeenskappe intree om hierdie poging tot skolekaping te keer. Die land is op 'n moeilike plek, dit is onteenseglik waar. Jy noem 'n staatsinstelling en daar is 'n krisis of 'n gemors. Wat tans by Transnet en by die hawens en die spoorweë gebeur is net nog 'n hartseer verhaal van byna onomkeerbare verval. Dit het 'n uitwerking op die hele ekonomie en uiteindelik op elkeen van ons ook. Kyk maar net hoe myne daaronder ly en hoe mynbase derduisende afleggings van hardwerkende mense as die enigste uitweg daarvoor beskou. Die kanse dat die ANC gaan verbeter is min tot geen, maar die geleenthede om met nuwe gemeenskapsoplossings vorendag te kom is ontsettend baie. Ons weet dit, julle weet dit en ons weet ook julle weet dit. En dit is juist daarom wat Solidariteit se nuwe netwerkplatform vir werk en opleiding sommer gou in November al verby die 20.000 kerf geblits het. Dis net meer as 2 maande nadat onthul is. Om julle konteks te gee, daar is aanvanklik gehoop dat sowat 5000 mense voor die einde van 2023 op www.solidariteit.co.za sou registreer. Nou ons is nou al verby die 20.000 kerf en terselfdertyd het werkgewers ook na Solidariteit begin stroom. Teen helfte November is meer as 1500 poste al op Solidariteit geadverteer met ver meer as 7000 aansoeke wat ingedien is en sowat 3600 CV's wat opgelaai is. Dit word nou die besige interaktiewe help mekaar gemeenskapstuiste vir werk en leer wat ons gehoop het dit sou wees. Van die begin af was dit die visie dat dit juist sou groei, aangesien verval elders so ooglopend voortwoed. Solidariteit kom dus as 'n nuwe oplossing in 'n nuwe hoofstuk vir ons in Suid-Afrika, waar ons verantwoordelikheid vat, eerder as om te sit en te kla. Solidariteit het begin deur te sê, ons sal self, en gemeenskappe het dit ook begin glo, 'n bevrydende gedagte vir mense wat woon in 'n land waar hindernisse jou soms oorweldig kan laat voel. Nou daarom sê Solidariteit weer eens, baie dankie. Julle deelname, veral in hierdie November maand, het vir ons gewys, ons is almal saam ongetwyfeld op die regte koers. Of dit nou is met bou en of dit nou is met veg, Solidariteit staan reg. En met daardie gedagte groet ek dan eers, tot 'n volgende keer, vriendelike groete. Thank you.